Ons kan nie so aangaan nie, Frans. Ek gaan mal word. Karina is klaar daar. En jy is net om die draai. So wat wil jy met die doen? Twee dinge. Eerstens, vertel vir Engela die waarheid. En dan is daar nog iets. En nou moet jy baie mooi luister. Frans, jy weet mos waar die pad van die werf of so draai maak aan by die drif, nee? Ja. En ander kan die drif draai jy mos links as jy op die pad dorp toe, nee? Ga maar net aan tot jy by die teerpad kom en dan draai jy weer rechts. En jy rai aan, jy rai maar net aan tot jy by Middelburg kom. Jy bypass vir Middelburg en jy gaan aan deur Noupoort om Koolsberg, verby Springfontein, Tromsburg, Bloemfontein. Jy gaan net aan Kroonstad, Johannesburg, Pretoria. Moet nie my onderbreek nie. Jy gaan net aan. Potgietersrus, Pietersburg, Buitbrug. Jy gaan oor die brug, deur Zimbabwe, deur Zambia. En dan kan jy maar self kies of jy deur Wes of Oos-Afrika wil reis. Ek gee nie hel om nie, Timbuktu. Ek gee nie om nie, hou net aan tot jy verby die Alpe is. Maar Anna kan nie amper. Waar ek jou nie meer kan sien nie. Waar ek jou nie meer kan ruik nie. Waar ek jou nie meer kan hoor nie. Daar. Kan jy vir amal vertel van mannetjies Roep se drie.